Goed, soos ek gesê het, vers 33 sê, soek, celebrate die koninkryk van God en sy geregtigheid. So kom ons staan eers stil by koninkryk. Ek het hulle 'n paar keer vir julle gesê, baie mense glo dat die koninkryk, as jy dit nie kan beerwe of nie daar kan inkom nie, is die hemel. Dit het niks met die hemel te doen nie. Dit praat van 'n staat, 'n bewussyn, soos ek sê, Engelse woord sê, 'n state of being. Dit praat van vrede, vreugde, lankmoedigheid, vriendelikheid, al daai fantastiese goed, die vrug van die Gees wat hier en nou op aarde jou deel is, waarin jy hier en nou ten spyte van die omstandighede om jou kan stap. Jesus het oor en oor probeer wys dat die koninkryk is in jou. The kingdom of God is within. En dis wat ek en jy moet ontdek, want dit is in ons, maar ons siel, ons denke, hou ons baie keer weg daarvan. So die koninkryk is nie 'n plek nie, is 'n toestand, 'n state of mind.